Kragtigheid, sê jy vanaf Bloubergstrand. Nou ja, van my kant af goeiemôre en baie welkom ook by Klankkoerant en soos jy het reg genoem het ook die derde debat in aanloop tot die verkiesing. Nou hier saam met my het ek van die span Marie Oosthuizen wat die videograaf is en Christopher Francis wat die tegniese sy van hierdie uitsending hanteer. Nou hierdie debat is wat ons genoem het baie uniek, want ons is by die pragtige Blue Peter Hotel hier in Bloubergstrand in Kaapstad, waar oor daar al so baie liedjies geskryf is en die mense draf regtig hier langs die strand. Nou jy kan nie ook net na hierdie gesprek luister nie, maar jy kan ook daarna gaan kyk op ons video wat beskikbaar gaan wees op YouTube en ook sosiale media. Nou ons debat handel vanoggend oor 'n kwessie wat baie mense al aangeroer het, na aanleiding van swak dienslewering en bestuur op nasionale vlak. Nou, ons praat vanoggend oor die desentralisering of dan afwenteling van mag en die belangrike elemente wat bydra tot 'n gesonde en doeltreffende bestuursmodel wat die behoeftes en belange van 'n diverse gemeenskap en regeringsvlakke ondersoek. Nou ek verwelkom dan vir Dr. Corneille Mulder van die Vryheidsfront Plus. Goeiemôre dokter en dankie. Goeiemôre en dankie vir die geleentheid. En dan ook vir Dr. Ivan Meyer van die DA. Goeiemôre. Goeiemôre aan al die luisteraars. En dan ook hier langs my Phil Craig van die Referendumpartytjie. Goeiemôre Phil. Goeiemôre en baie dankie. Phil, ek wil sommer dadelik by jou begin. Die vraag is al gestel of jy 'n Suid-Afrikaner is en oor stemreg in Suid-Afrika beskik. So kom ons ruim dit sommer nou baie vinnig uit die weg. Is jy 'n kandidaat in die komende verkiesing? No, look, I've made South Africa my home. I'm absolutely a South Africaner, or South African now. I'm here now 20 years. Obviously, I've made no secret of the fact that I was born in the UK. In this election, I'm not standing as a candidate. I'm going to fulfill the role that effectively Helen Ziller fills at the DA. I'm a marketing specialist, and that's the role that I primarily fill at the referendum party to drive forward the message. And ultimately, the referendum party is relatively unique in that we're not seeking power, we're not looking to govern the Western Cape, not looking to be the Premier of the Western Cape. We've been established to press the DA to honour their promise and to give a referendum on Cape independence to allow the Western Cape people to take control of their own destiny, to decide for themselves what future they want. Ons gaan bietjie later daaroor gesels, maar dokter Meyer, watter magte, as jy mens praat oor die afwenteling of desentralisering van magte, watter magte behoort afgewendel te word vanaf nasionale vlak? Wel, ons het spesifiek gekyk na watter magte is daar wat die ANC nasionale regering gruwelik die mense in die Weskaap in die steek laat. En daarom het ons gekyk, wat wil ons bereik in die Weskaap? Ons wil 1 triljoen rand ekonomie bou hier in die Weskaap, 600.000 nuwe werksgeleenthede skep. Maar daar is institusionele en beleids- en wetgewende hindernisse. So die vraag is, watter magte wil ons graag hê moet afgewentel word? 1, baie belangrik vir ons hier in die Weskaap, is handel. Want die Weskaap is verantwoordelik vir 55% van Suid-Afrika se primêre landbouuitvoerprodukte. So handel is vir ons belangrik. Ons wil dit afwentel na die Weskaap. Die tweede een, jy kan nie uitvoer as jou hawe oneffektief bestuur word as gevolg van kaderontplooiing en swart ekonomiese bemagtiging nie. Dit is institusionele struikelblokke. So handel is vir ons belangrik. Ek het reeds verwys na die derde een, is uitvoere. 4-1 is openbare vervoer. 5 is polisieeringsfunksies. So as jy vir my vra watter magte moet afgewendel word, dan is dit handel, dis die hawe, dit is uitvoere, polisieering en openbare vervoer. Dr. Mulder, as ek by jou kan stilstaan, behoort dienste soos pad instandhouding ook byvoorbeeld afgewendel word en hoe gemaak dan nou met nasionale paaie? Kom ek antwoord so, ek sal graag, ek sal nou daarby kom, ek wil net eers die volgende sê, ek wil vir Pretoria FM geluk sê met hierdie uitsending. Dis Pretoria FM en ons sit in Bloubergstrand en ek dink dit is uniek in die sin van dit wys net hoe Pretoria FM sy vlerke sprei en oor die hele land deesdae uitsaai en relevant is en groei van krag tot krag, so ek wil vir julle sê baie geluk daarmee. Ek wil begin op die vraag wat jy vra rondom die afwenteling. Dr. Meyer het ook nou gesê dat hy dink magte wat afgewentel moet word is daardie wat die ANC nie effektief kan uitoefen nie. Nou moet ek eerlik wees, ek weet nie van enige mag wat die ANC effektief uitvoer nie. Jy moet eintlik sê daai lys is alles. Daar's niks wat die ANC effektief uitvoer nie. Om die waarheid te sê,
Ek sê altyd daar is nie 'n ding waaraan die ANC geraak het wat volgens hulle terminologie nie 'n turnaround strategy nodig het nie, want dit alles verongeluk. Ek dink mense moet ook versigtig wees in die debat dat ons moenie net praat hier oor die Weskaap nie. Ons moet praat wyer as die Weskaap. Aan die ander word ek weet dat in die gedagtes van die publiek daar buitekant gaan dit oor die Weskaap, oor afwenteling van gesag, die hele gedagte van meer as die afwenteling van gesag van Cape Exit ensovoorts. Maar ek dink mense moet versigtig wees dat ons nie die indruk skep van ons is hier in die Kaap met ons eie ding alleen besig nie, dit raak Suid-Afrika. En as jy praat oor afwenteling, dan beteken dit vir my wat ons eintlik nodig het is 'n totaal ander staatkundige bestel. Nie die huidige bestel en die huidige grondwet waar alles gesentraliseer is nie, 'n manier is om te probeer magte afwentel, maar ek dink ons kort 'n totaal ander staatsbestel wat ook die Weskaap en ander provinsies sal raak. As jy vra spesifiek oor daardie afwenteling, natuurlik, daai magte hoort op nie op nasionale vlak nie, en as jy praat werklik van 'n nuwe staatkundige bestel, dan mag daar sekere goed wees soos nasionale paaie wat gehanteer kan word op 'n nasionale vlak. As jy praat binne 'n federale konteks of wat ook al. Maar daar's ander modelle, gaan kyk in Europa ook word paaie gehanteer wat tussen gebiede loop ensovoorts. Maar nogmaals geluk met die idee van vandag. Phil, is julle net 'n een kwessie of 'n one issue party? Dink jy het vroeër nie daarin geraak wat Weskaapse onafhankelijkheid ondersteun? Of het julle ook standpunte oor die wyse waarop 'n provinsie onder 'n nasionale ANC regering bestuur moet word? Yeah, look, thank you. So, look, I would say we're focusing on the most important issue, because I think we can have, and we've seen that in the Western Cape. You know, the Western Cape has had 15 years of DA government with an outright majority. Its economic growth over the last decade has averaged 1.1% against a population growth of 1.6%, and people are getting poorer. And we can talk about all we like about how we're going to execute policies, but if we don't have the authority to execute those policies, then it's all just hot air, and that's kind of what we've seen. And the reality is, and I'm not trying to be nasty to the DA, I think they've done a relatively good job given the powers they've got in the Western Cape, but ultimately they're failing the Western Cape people, and they're not failing the Western Cape people because they don't have the solutions. I agree with many of their solutions, and the Western Cape people agree with their solutions, they just don't have the authority to execute them. So what's our primary issue? We say, look, we have to absolutely get power away from a government in Pretoria that here in the Western Cape we didn't elect, and the majority of Western Cape people have never once voted for the ANC, and into the hands of the DA. And we can look at trade and ports and so on, but for example, what about economic policy? So I think any steps that we can take, we support. So we support devolution, we'd support federalism if the DA would actually try and deliver federalism, but they won't. And obviously, by far the best solution is Cape independence, because it allows us control of everything, and then we can just govern this province according to the democratic will of the people who live here. Now, and I agree completely with Cornet, that's just a part of the solution. It's not just the West. The system's broken. You know, there are many other people in South Africa who also want to be governed according to their democratic will, and the two obvious ones are KZN, which now has its own secession movement, and Afrikaner self-determination, and the Afrikaans people who feel, well, hang on a second, this just hasn't worked out at all as we expected in 1994, and we want control of our own destiny, and all of these form under the right, the undeniable and unquestionable right which all people absolutely have to self-determination. And the people of the Western Cape have a right to self-determination, the people in KZN have a right to self-determination, Afrikaners have a right to self-determination, and so does everybody else. And we must recognize that self-determination comes in many forms, and as much as people want to hide away from it and say, well, look, hang on a second, secession and devolution are not the same thing, they absolutely all are all forms of self-determination. And when you first get on the train, the sort of the most basic form of self-determination is the devolution of power. Then federalism is a step further, and secession is the ultimate measure of self-determination. And what we have to do is empower people, particularly in a country where it's going so badly wrong, and people are living in poverty and terrible conditions, and we're not realizing that dream in 1994. We have to empower those people who say, hang on a second, we're not voting for this government. We don't want it to be our government. We want to create a future for ourselves, and absolutely
absolutely in the Western Cape that comes down to holding a referendum and empowering the Western Cape people to decide for themselves. And I think one last point, sorry, because I know I've gone on. One of my frustrations with the DA is they want autonomy, they want to devolve power, but they only want to devolve power as far as themselves. They want to devolve power from the national government to the DA, but they're not willing to go one step further and allow the Western Cape people to have a direct say themselves in a referendum, which is exactly why we formally, in fact, the DA promised a referendum. They went back on their word, they broke that deal, and that is why we formed the referendum party, to try and give the Western Cape people a voice, because Cape independence isn't a decision for Alan Windey, it's a decision for the 3.2 million registered voters in the Western Cape to collectively decide whether they want to remain a part of South Africa or whether they want to go their own way and create a different first world future for themselves. Ons gaan toch later daaroor gesels, want ek wil weet hoe gaan Weskaap lyk sonder die res van Suid-Afrika in 'n moderne demokrasie. Maar Iwan, kom ons praat oor die olifant in die vertrek op hierdie stadium, en dit is Weskaap se onafhanklikheid, of ten minste die referendum waarvan Vol dan ook gepraat het. Waar staan die DA wat dit aanbetref? Wel, soos jy sien, sit ek met die vlag van Suid-Afrika. Die Weskaap is en sal voortdurend deel bly van Suid-Afrika. Ons glo nie aan afstigting nie. Ons glo nie dat die Weskaap op 'n eiland moet opereer nie. Dit is nie in lyn met die DA se breë beginsels nie. Maar wat is die beginsels van die DA? Nommer 1, konstitusionele demokrasie, die oppergesag van die reg, sosiale markekonomie, nie rassigheid. Dis vir ons fundamenteel in die demokratiese alliansie. So die demokratiese alliansie gaan nooit saamstem met afstigting nie. Ons glo in die beginsels van federalisme, dis nie afstigting nie, dis die afwenteling van magte. Ons glo aan artikel 238 van die grondwet, wat dit moontlik maak om sekere magte af te wentel. Hier in die Weskaap het vroeger verwys na paaie. Ons het daardie instandhouding van district paaie van die provinsie afgewentel na district munisipaliteite hier in die Kaap. Dis gedoen binne die huidige konstitusionele raamwerk. So die Weskaap is en sal deel bly van Suid-Afrika. Die kiesers besluit elke jaar, 29ste Mei, is ook 'n vorm van 'n referendum. Die mense wat glo in afstigting, moet daardie geleentheid dan gebruik. Maar ek kan vir jou waarborg gee, die 29ste Mei gaan die hele idee van afstigting en van 'n referendum konsep gaan verwerp word. Ek beskou die verkiesing ook as 'n referendum geleentheid. Die vorige verkiesings was daardie kwessie van 'n referendum op die tafel geplaas, dit was verwerp. En ek dink mense wil deel wees van 'n verenigde Suid-Afrika. Maar hier is die verskil. Die mense wil nie deel wees van 'n ANC mislukte staat nie, want daar is drie tipe demokrasieë: 'n suksesvolle demokrasie. Suid-Afrika is nie 'n suksesvolle demokrasie nie. Tweedens is 'n brose demokrasie. Ons is al verby 'n brose staat. Die volgende stap is 'n mislukte staat. Ons is nog nie 'n mislukte staat nie, maar ons is op pad na 'n mislukte staat. En daarom sê die mense van die Weskaap, ons wil nie deel wees van 'n mislukte staat nie. Die Weskaap het gewys, deur middel van sy regeerkunde, sy argitektuur van bevoegdheid en bekwaamheid, dat ons hierin geslaag het. Die laagste vlakke van ongelykheid in Suid-Afrika kry jy hier in die Weskaap waar ons regeer. Maar dit is so 'n swak basis om ons te vergelyk met die ANC, en ons wil ons glad nie met die ANC vergelyk nie. Ons glo selfs dat ons nog beter kan doen, en daarom wil ons hierdie magte wat die Weskaap vra, handel, uitvoere, hawens, polisieering en selfs openbare vervoer. Die hawe is een van die grootste geleenthede in Suid-Afrika, nie net die Kaapse hawe nie, ook hawens in ander provinsies. As jy daardie hawens, ek was toevallig by die hawe in Maputo, hier in Mosambiek. Daar het ek gesien, as die hawe effektief bestuur word, wat is die effek van ekonomiese groei? Daar is geen BEE by die hawe in Maputo nie. Daardie hawe is geprivatiseer. En ek dink ons het die resep gesien wat effektiewe hawe bestuur. Daar is genoeg mense in Suid-Afrika wat wil hê Suid-Afrika moet suksesvol wees. Maar niemand wil deel wees van die ANC regering. En daarom is dit hierdie referendum is ook 'n geleentheid om van die ANC ontslae te raak.
My gaste is Dr. Corneille Mulder van die Vryheidsfront Plus, Dr. Ivan Meyer van die DA en Phil Craig van die Referendum Party. Ivan, kom ek begin weer by jou. Hoe sal samenwerking oor provinsies heen geskied wat byvoorbeeld polisieering betref, as jy mens kyk na die afwenteling van mag, is daar nie dalk 'n risiko dat kriminele deur die krake kan glip as daar nie 'n sentrale stelsel is nie? Wel, een mens moet altijd vragen, wat is jou, die beste belang van jou kiezers? Ons geloof dat die beste belang van jou kiezers is om die diensten so na as moontlik aan jou mense te bring. Een regering per definitie sy eerste plig is om te kyk na die veiligheid van jou inwoners. Maar jou vraag is nou oor grense heen in termen van naburige provinsies. Ons geloof uit die aard van die saak ook binnen die constitutionele raamwerk van hoofstuk 3 van die grondwet, wat praat van samenwerkende regering. Maar jy kan net werk saam met 'n regering wat funksioneer. Ek is jammer om te sê dat Noord-Kaap en Oos-Kaap en die rest van Suid-Afrika is reeds 'n mislukte staat. Dit is bitter moeilik om met daardie type regerings saam te werk. Maar ek dink ons moet ons nie vaskyk dat die ANC vir ewig gaan regeer nie. En daarom is samenwerkende regering wel moontlik met 'n bevoegde staat. Jy kan niks saamwerk met 'n staat wat nie bevoeg is nie. Die ANC is nie 'n bevoegde staat nie. Die Nasionale Ontwikkelingsplan het juist gedefinieer wat is die drie vereistes vir 'n goeie regering. 1, 'n bevoegde staat. Die ANC is nie 'n bevoegde staat nie. 2, leierskap. Ons sien dat die ANC faal die mense vir 30 jaar in terme van leierskap. Die derde ding is aktiewe burgerskap. Die mense wat self hande vat en dinge self probeer doen. Maar hier in die Weskaap het ons besluit, kom ons gebruik daar die magte wat die grondwet ons toelaat om te kyk na veiligheid. Byvoorbeeld, ons het self gekyk na konkurrente bevoegdhede. Soos byvoorbeeld onderwys, dit is 'n konkurrente bevoegdheid. En ons het besluit, ons het 'n Weskaapse skole evalueringswet, ons het 'n Weskaapse munisipale oorsigwet en ons het 'n Weskaapse provinsiale polisie oorsigwet. So ons beweeg binne die grondwetlike mandaat wat die grondwet vir ons toelaat. Maar daar is 'n groter verantwoordelikheid op provinsies en ook hier in die Weskaap. Want die grondwet praat in skedule 5 van provinsiale eksklusiewe wetgewende bevoegdhede. En ek dink daar lê nog 'n hele reeks ruimtes waarbinne ek dink 'n provinsiale regering om daardie mandaat kan uitvoer. Wat oor grens bevoegdhede en samewerking betref uit die aard van die saak, die verskillende polisieering moet werk. Maar dit vereis 'n bevoegde staat. Die polisie in Suid-Afrika het reeds misluk met Bekkie Cele. Die grootste mislukking in Suid-Afrika is Bekkie Cele, want hy beskerm kriminele oor grense heen, reg oor Suid-Afrika. Corneille, is afwenteling van mag nie net 'n ander manier om te sê dat provinsies of gebiede wat geld het, dit nie met sikkelende provinsies hoef te deel nie? Beslis nie, hulle hoef dit nie te deel nie en hulle moet dit ook nie deel nie. Kom ek gou so sê, ek wil teruggaan na wat Dr. Meyer gesê het in sy vorige inset. Hy het begin deur te sê, die Weskaap sal altyd deel wees van Suid-Afrika en daar sal nie Cape Exit of wat ook al ooit wees nie. Dit is belangrik om te weet dat hy praat namens die DA. Hy praat nie namens die kiesers van die Weskaap nie. Hy praat namens die DA. Dis die DA se standpunt. En dit is hoekom die hele gedagte van 'n referendum so geweldig belangrik is. Kom ons gee die kiesers 'n kans om hulle self uit te spreek. Nou ek weet die DA se standpunt is nie die verkiesing tel sommer as 'n referendum. Nee, dit werk nie so nie. 'n Referendum gaan oor iets totaal anders, want 'n referendum kan jy 'n spesifieke vraag vra: wil julle ja of nee? En aan die einde van die dag, 'n suksesvolle demokrasie hang af van wat die mense wil hê of nie wil hê nie. Verkiesing gaan oor baie breër as dit, gaan oor al die ander aspekte van watter sake is, wie word verkies tot die wetgewer ensovoorts. Dit is 'n totaal ander situasie. Meningspeilings dui ook natuurlik aan dat die meerderheid van DA mense is ten gunste van hierdie hele proses. En dit is so, hulle het die punt gemaak en ek dink dit is geldig. Ek is diep dankbaar dat die DA skielik begin verstaan van afwenteling van gesag en van devolusie ensovoorts. En ek dink dit is 'n direkte uitvloeisel van die feit dat daar soveel druk aan die provinsie opbou rondom die gedagte wat op die tafel is van meer magte wat kan lei deur 'n referendum na die forme van selfbeskikking ensovoorts.
ensovoorts. So dit is positief. Maar ek dink 'n mens moet bietjie weier dink en bietjie ons verbeelding gebruik en alles. Ja, natuurlik is die grondwet belangrik en jy sal baie keer hoor mense sal sê dis die beste grondwet in die wêreld. Nee, dit is nie die beste grondwet in die wêreld nie. Dit is nie 'n slegte grondwet nie. Of mense sal sê dit is die finale grondwet. Daar bestaan nie so 'n ding nie. Ek dink ons moet weier kyk wat is in die beste belang van Suid-Afrika. En in Suid-Afrika dink ek ons moet 'n ander bestel daar kry. Die probleem ook met afwenteling is. Dr. Meyer verwys na artikel 238. Die probleem met afwenteling is, die wat die mag aan jou afwentel, kan dit onmiddellik weer terugvat. Hulle kan môre besluit, ons wil dit nie meer vir jou gee nie. En ons sien mos nou die ANC se houding is. Hulle is nie van plan om mag af te wentel nie. Ek vat nou oor polisieering. Ek het in die parlement gesit in die hoofsweepe vergadering. En wat daar gegaan het was om te sê, die polisie moet ons toelaat dat die parlement sy eie veiligheidsmag kan hê om die parlementêre gebied te hanteer ensovoorts die probleme daar. Die minister was daar uitgesê, onder geen omstandighede nie, hulle sal polisieering hanteer van die hoogste vlak af oor elke duim van Suid-Afrika, dis die ingesteldheid. Nou ja, dit is so, as jy 'n ander regering sou kon kry in Suid-Afrika, wat hopelik 'n veelparty koalisie daar kan stel van die veelparty handvest van Suid-Afrika, dan kan dit sekere opsies oopmaak en wat die pad vorentoe vir ons kan deurvoer. Maar ons het nou 30 jaar onder die ANC gesit, die ANC is nie van plan om enige afwenteling van gesag te doen. Ons weet dit. So, wat jou laaste vraag betref rondom die kwestie van afwenteling, of dit nou is vir plekke wat het en wat nie het nie. Maar natuurlik, dit is eenvoudige werklikheid. Ons moet ook praat oor Suid-Afrika. Suid-Afrika is nie 'n normale land nie. Ek sê baie keer, hoe het die land tot stand gekom? Dis 'n arbitraire koloniale samevoeging deur die Britse owerheid, wat die Britse imperiaal mag was op daai stadium, om twee kolonies en twee republieke saam te voeg, grens om te trek en te sê dis Suid-Afrika. Iemand vra by geleentheid vir my, hoeveel mense praat die taal Suid-Afrikaans? Daar is nie so taal nie, dit is hoekom ons die diversiteit het. En ek dink ons kort is 'n stelsel wat voorsiening gaan maak vir die werklikheid. En die brote feit, as ons begin praat oor afwenteling, dan gaan dit omdat daar soveel druk is vir wat ons die Weskaap wil hê, referendum en die vorme van selfbeskikking. Daar's 'n wonderlike ander artikel, net so bietjie voor ons by 238 kom, en sy naam is 235 rondom selfbeskikking. As 'n mens kyk na van hierdie magte wat moontlik dan afgewentel word, wat is die realiteit agter dit? Hoe sal dit in praktyk lyk? Hoe sal 'n Weskaap lyk wat se magte afgewentel is in 'n moderne demokrasie? Wel, kom ons kyk presies wat gister of vandag gebeur het met die back and closure daar in die Ooskaap. Een van die skedules 5 praat van eksklusiewe provinsiale wetgewende magte. In ander woorde, veeartsenykundige dienste. Die minister van Landbou, Toko Dudesa, het 'n taakspan aangestel om te kyk na biosekuriteit in Suid-Afrika. In ander woorde, diere siektes. Haar eie taakspan se gevolgtrekking is dat die nasionale regering sy hele biosekuriteit implementeringsraamwerk eintlik disfunksioneel is. Daarom glo ons hier in die Weskaap om, en ek is van plan om ook 'n provinsiale veterinêre wetsontwerp op die tafel te plaas, sodat ons kyk na ons eie biosekuriteitsmaatreëls, want die nasionale regering het daarin besluit. Met ander woorde, ek wil self verantwoordelik wees vir ons eie bestuur van diere siektes, want in die res van die land word dit nie gedoen nie. Dis een praktiese voorbeeld. 'N Ander praktiese voorbeeld, hier in die Weskaap is ons verantwoordelik ook, wil ons groter magte hê vir die afwenteling van polisieerings, spesifiek ook na die Kaapse stadse metropolitaanse regering, want dit gaan beter werk, dis dienste is nader aan die mense, meer effektiewe dienslewering. Dit is die hele konsep van subsidiariteit. Wanneer jy die diens nader aan die mense bring, kry jy dikwels 'n beter kwaliteit diens. En daarmee stem ons al drie saam. Subsidiariteit bring die diens nader aan die mens, meer effektiewe dienslewering. Anders as om dit daar uit Pretoria uit te bestuur. So dit is van die praktiese stappe. Die ANC hou niks van evaluering nie. Ons het 'n Weskaapse provinsiale evalueringswet, wat ons monitor wat by skole gebeur, sodat ons beter uitkomste kan bereik. SATU, wat in koalisie is met die ANC, staan eintlik vir South African Don't Teach Association. Ons sê hier sal onderrig plaasvind, daardie onderrig sal geëvalueer en gemeet word in die uitkomste en daar sal gevolge wees. Nie soos in die res van die land nie. So dit is van die praktiese voorbeelde hoe afwendeling van magte sal werk.
Maar ek stem wel van die paneel saam. Ons wil eintlik nog meer magte hê, maar dit is die funksie van die kiesers wat moet besluit. Hierdie magte waarvan ons ook praat oor artikel 99 van die grondwet, we praat van die assignment of functions. Ek is nie so oortuig dat die ANC nog in bewind gaan wees na hierdie verkiesing nie. En daarom gaan ek nie in die debat oor wat hulle wil afwentel of nie. Dis vir my irrelevant, want die kiesers van Suid-Afrika gaan op die 29ste Mei, en ek is optimisties oor die veelpartij alliantie, die veelpartij pak wat ons het, die ANC is nie meer die nuwe regering na my nie. En daarom gaan ek my nie meer steer aan hulle en my meet aan hulle oordeel of hulle die magte gaan gee of nie. Hulle is 'n uitgaande regering. Hier kom 'n nuwe regering in Suid-Afrika, 'n veelpartyt handves. Dit is die oplossing vir Suid-Afrika. Dit is vinnig besig om ons in te haal, maar ek wil tog vir jou vra, dit klink asof die Vryheidsfront Plus en die Referendumparty baie dieselfde voel oor sekere standpunte. Waarom sal kiesers eerder vir die Referendumparty stem? Well, look, we're allies. We're outright allies. We've signed an agreement the CAPEX election accord. We've said we're going to form a voting bloc with the express intention of forcing the DA to call a referendum on CAPE independence. So, I'm not going to convince people to vote for us instead of the referendum party. I'm going to convince them to vote for one of us. Now, we've got different constituencies. We'll probably appeal to different markets. And obviously, we're a single issue party where the Freedom Front Plus obviously goes across a range of issues, but we absolutely actively work together. So I, my focus was never going to be on the Freedom Front Plus, it's going to be on the DA, and I'd like to, if I may, just pick up on some of the points there that Ivan's made, and I think it's really important because, look, first of all, let me be absolutely clear to put it into context. As part of the referendum party's manifesto, every single party in the Western Cape elections, the DA is going to be the biggest party, the ANC is going to be the second biggest party, and every party will have to decide when they go to Parliament, do you throw your lot in with the DA or do you throw your lot in with the ANC? And we've put it in our manifesto to reassure voters, we will throw our lot in with the DA, because if you have to choose in a two-horse race between the DA and the ANC, any sane person is going to choose the DA. So they're not our enemies. But we're incredibly frustrated with the DA, who, if I can use an expression, they're fiddling whilst Rome burns. It's all right to sit here and talk about results. Well, the people spoke in 2019, the Western Cape Manifesto, when Alan Windey was elected, was to deliver the devolution of policing and rail, and here we are in 2024, and he's delivered neither. And the results are, the bottom line is, the DA cannot deliver the devolution of power, and now after 2024, it's insanity to say that there's going to be any other than the ANC in power. The ANC is going to be the government of South Africa after 2024. That's a certainty. It isn't going to have an outright majority, but its coalition partners are likely to make it worse rather than better. And the biggest frustration for us is, putting aside even CAPE independence, is that the DA is so timid, so scared, so unwilling to do anything that upsets the apple cart after it's been 15 years in power, that it's achieving nothing. And you can't make an omelette if you're not willing to break an egg. And what do we sit and see? We're sitting here saying federalism is the solution. Well, the DA blocked the federalism bill. We offered them a compromise on a referendum on federalism. They said no. We took a legal team and we showed them how we could deliver Western Cape federal autonomy at the Western Cape Devolution Working Group. Everybody apart from one other party was in agreement. And the DA blocked the Western Cape federal autonomy bill because they said if we can't have federalism for anybody, we're going to have federalism for nobody. And in actual fact, and the lawyer has tried to explain to the DA that federalism is about individuals, but they wouldn't have any of it. The 15 years in power, the DA haven't. It's all right talking about concurrent and exclusive powers, but after 15 years, they haven't passed a single bill. They're now lauding this Western Cape Provincial Powers Bill, but what they don't tell you is that that was a defensive measure. Cornet and I and the DA worked for 8 months on the Western Cape People's Bill, and the DA asked us, can we take out the word self-determination? Can we take out the reference to the Koi and the
the sand? Can we take out reference to culture? Can we water it down? And we watered that bill down and down and down until it was so insipid and weak. And even then, the DA wouldn't pass it. And when I sat with Corn, I said, well, look, then the Freedom Front Plus are going to bring it in its original form. Then the DA rushed out, prepared this Western Cape Provincial Powers Bill, and brought it along. And now suddenly they're the champions of autonomy. They're actually the biggest obstacle to autonomy. The Western Cape Devolution Working Group, the National DA came, the City of Cape Town Day, people from all around the country came, AfriForum, Solidarity, all the political parties. Alan Windey never turned up once. Ivan never turned up once. Tertius Simmers never turned up once. So you had people flying from around the country to try and deliver Western Cape autonomy, and the only people that never turned up was the Western Cape DA-led provincial government. So it's absolutely nonsensical. So the DA, if I can be crass and admit, need to grow a pair of balls. They need to stand up and they need to start taking the democratic wishes of the Western Cape people seriously, because actually people are suffering, as I said, 1.1% economic growth for a year. It's a disgrace. 1 in 4 unemployed. It's a disgrace. And we have to do something about it, and we're not going to do it by sitting in government and hoping that the ANC are going to give us power. Soos die ou tannie sou gesê het, hierdie geveg begin nou smaak kry, nê? Goed, dit terwyl jy in die woord is. Hierdie, ek gaan vir jou so 'n minuut gee, net om saam te vat vandag. Is dit 'n realiteit? Moet ons wag vir 'n nuwe bestuurstelsel of 'n nuwe politieke bestel voor daar afwenteling van mag kan wees? Want as 'n mens kyk na die res van die land, daar is so veel burgerlike organisaties wat al reeds baie van hierdie pligte op voedselvlak doen. Is dit 'n realiteit? Dit is absoluut 'n realiteit. Dit gaan gebeur. Daar is geen twyfel daaroor nie. Die vraag is hoe, waar en wanneer. Die verkiesing van 29 Mei gee ons die geleentheid. Kiesers kan gaan stem vir die partye wat hulle voel dit gaan bevorder prakties om dit te kan doen. Die Vryheidsfront Plus is presies een van daardie partye wat baie sterk voel daaroor. En daar is geen twyfel daaroor nie. Dit is 'n werklikheid. Dit gaan kom. Ek twyfel nie vir 'n oomblik daaroor nie. Ek wil vir Ivan vra baie vriendelik. Ivan, julle nie die radioadvertensie is onwaar. Praat met julle mense en maak dit reg. Hy praat van 2006 het die DA Kaapstad gewen. Die DA het nie Kaapstad gewen nie, was 'n koalisie. Asseblief maak dit reg. Kom ek sê, die feit van die saak is net, ons gaan 'n nuwe bedeling ingaan in Suid-Afrika, wat ons gaan 'n nuwe scenario kry wat geen twyfel het nie. Almal stem saam, die ANC is die probleem. En die ANC moet uit. Ons verskil nie daarmee nie. Maar ek wil ook vir Ivan vra, julle moet ons verseker, die DA moet ons Suid-Afrika verseker dat daar nie 'n manier is wat die DA gaan help dat die ANC in beheer bly na die verkiesing. En ek weet die DA van die DA mense sê nee, maar partykeer word daar 'n agterdeur oopgehou om te sê the doomsday scenario om die EFF uit te hou. Die kiesers moet weet voor die verkiesing of daar enige manier is wat dit kan gebeur. Dankie Corday. Dr. Ivan, laaste minuut. Eerstens baie dankie vir hierdie gesprek. Ek dink Radio Pretoria FM het bewys dat hy wel debatte toelaat van verskillende partye, maar ek dink daar's definitief duidelike verskille oor in hierdie debat, maar daar is ook duidelike raamwerke wat ons saamstem. Ons stem saam, die ANC is die party in Suid-Afrika wat Suid-Afrika, as hy nog 5 jaar kry, gaan Suid-Afrika omskep word in 'n mislukte staat. Daarom dink ek daar is konsensus dat die party wat uit regering gestem moet word is die ANC regering. Die enigste regering wat funksioneel in Suid-Afrika werk is die DA provinsiale regering in Suid-Afrika. En dis korrek, ons het bewys in 2006 met koalisie. Ons het bewys in 2009 volstrekte meerderheid met Jalan Zille as die premier. Ons het bewys in 2011 volstrekte meerderheid in Kaapstad. Ons het bewys met 'n volstrekte meerderheid in 2014, 2019, 2021. Ek dink wat ons hier bewys het in die Wes-Kaap, dat die DA is die enigste regering wat binne die raamwerk van die grondwet die beste lewer. Maar die beste teen watter maatstaf? Ons wil nie gemeet word teen die ANC nie. Ons wil gemeet word deur internasionale standaarde. Wat is die doelwit van die Wes-Kaapse regering? To build a government that people can trust. En daarom vra ons op 29 Mei vir die kiesers van Suid-Afrika, stem vir die Demokratiese Alliansie, want dit is 'n regering wat jy kan vertrou. Ek is nie oortuig dat die ANC die nog 5 jaar behoort te kry nie. Ek is oortuig daar kom 'n nuwe regering. Daarom het ons die veelparty pak en ek vra vir die kiesers, stem sodat ons 'n nuwe regering in Suid-Afrika kan kry. Die ANC gaan ons opskep in 'n mislukte staat soos Zimbabwe, en dit is die verkeerde pad.
Ek dink die kiesers het 'n keuse op 29 Mei en my oproep is stem sodat ons Suid-Afrika kan red, want ons is op pad na 'n mislukte staat. Saam met die EFF, ANC en die MK is Suid-Afrika onmiddellik op pad na 'n mislukte staat. Maar die kiesers het op daardie dag 'n keuse en my oproep is stem vir die Demokratiese Alliansie sodat ons Suid-Afrika kan red. Baie belangrik om deel te neem aan die politieke prosesse in Suid-Afrika. Maar hierdie moet ons dan ook aan die einde gekom van hierdie debat. Baie dankie aan die deelnemers, Dr. Corney Mulder van die Vryheidsfront Plus, Dr. Ivan Meyer van die DA en ook Phil Craig van die Referendum Party. En dan ook die res van die span, Marie Oosthuizen, wat die video en sosiale media behartig het, Christopher Francis, ons tegniese hoof, en dan ook die span daar in Pretoria, James Kemp, Jaco Versveld, Tertius Pretorius, en dan ook die res van die personeel wat hierdie uit sending moontlik gemaak het, Linda van Skalkwyk en ook Reevan Lees, Willie Spies, en waardeer het baie dat julle ons hier na die Blue Peter Hotel toe gebring het, hier in Bloubergstrand. Baie dankie dan ook aan Nadine en haar vriendelike span vir julle gasvryheid. So dit is dan dit, hiermee dan terug na die atelier in Pretoria. Tot ziens.